Ja, goeiemôre almal, ons is nou by die 5de aflewering. Dit is Sabbat die 6de April, 6de Januarie. En ons het nou al 4 keer oor hierdie onderwerp gesels. En ek is bevrees as jy vandag vir die eerste keer hier kom en jy het nie die vorige dinge gesien nie, gaan jy sukkel. Hierdie dinge wat ons nou na kyk is diep dinge, dis moeilike dinge. Dit het te doen met die 3de vlak van geestelike openbaring, naamlik die hemelse vlak. En die hemelse vlak word aan jou openbaar deur die trooster, die gees wat Yeshua 2000 jaar gelede na sy opstanding uit die dood vir ons uitgestort het, wat in ons sal werk, wat hom sal vereer en wat die toekomstige dinge vir ons sal verkondig. Daardie gees is nie 'n gees wat die wêreld kan ontvang nie, want die wêreld ken nie daardie gees nie. Eerstens is die wêreld vol leuns, bedrog, en tweedens vereer die wêreld nie vir Yeshua nie. In ons vorige lesings het ons dan gekyk, die bruid sal haarself aan die eindtyd in Suidelike Afrika bevind. Ons het ook gesien wat 'n volk, ons het gesien dat die heraldiek van die volk dit bevestig. En toe het ons innerlik gaan kyk, maar waar sal die bruid haarself innerlik, waar sal sy wees? En hoe lyk dit daar binne? En ons het dit aan die hand van Openbaring 4, die troon van Elohim, wat in jouself opgerig moet word, het ons gaan kyk, en so het ons dan baie diep studie gedoen van al die verskillende entiteite, wesens, mense wat daar teenwoordig is in jou siel, en wat jou help in hierdie tyd, om vir jou nader aan Vader te bring, sodat ons gereed kan word vir die volledige wedergeboorte van die Gees. En ons het toe na die 4 kleur gekyk, hoe die 4 kleur 'n wonderlike teebeeld van ons innerlike is, en ons het gesien dat die liefde, die krag, die waarheid en die wysheid, as jy klopsgewys van noord, oos, suid en wes gaan, is dan ook 'n teebeeld van jou hartkamer wat 4 kamers het, een vir elke windrigting, een vir elke hoofeienskap van die Gees, dis een vir elke een van die 4 lewende wesens, naamlik die leeu, wat ons dan daarbo sien, dan die man, wat daar 'n boer is, siener van Rensburg, wat Vader vir ons in ons embleem gegee het, onder die visarend wat eie aan Afrika is, en wat dan ook die visvangs van ons as mens voorstel. Hy maak ons toch vissers van mense. En dan die ossewaal, wat altyd die krag van die geloof was, is dan die wysheid. So daar het ons die innerlike behandel in vorige lesings, hier 'n bietjie meer die ontleikende 4 kleur, daar sien ons die 4 aardsengele, of die 4 lewende wesens, wat uit Henog vir ons gegee is, en dit is Michael, Raphael, Gabriel en Vaniel. Dit is die 4 lewende wesens wat dan ook in jou hart teenwoordig is, ooreenkomstig die 4 kleure en wat dan werk. Ons het dit baie duidelik behandel die vorige lesing. Nou is ons weer by ons prentjie, wat ons heel in die begin van die eerste lesing gehad het, wat sekerlik Grieks was vir baie van julle mense. Maar ek dink nie is nou meer so Grieks vir ons nie. Ons het nou al 'n hele klomp van hierdie eienskappe behandel, en van hierdie, ons noem dit nou maar entiteite. Die eerste wat ons daar dwars sien, lê is 'n man. En hy het 7 energiepunte van 7 kleure van die reënboog voorstel, en ons het dit behandel. Dit is jou 7 energiepunte, of om die woord te gebruik wat in Engels gebruik, chakras. En ons het gesien dat elkeen van hierdie energiepunte ooreenkom met die kandelaar, 'n vlammetjie wat nou onder uitgebeeld word. Agter het ons dan die 4 lewende wesens wat ons nou net na gekyk het, wat ook innerlik teenwoordig is, want hierdie hele kandelaar troon van Openbaring 4 is in jou hart. En dit is Yeshua wat sy troon in jou hart opmaak, of kan ons maar sê opstel. Maar Yeshua se troon bestaan nie net uit hom alleen nie, hy het hierdie wesens om hom, hy het die 24 oudstes om hom, wat ons vorige keer behandel het, hy het die reënboog voor hom, hy het die kandelaar voor hom, en al hierdie dinge is hulp wat hy gebruik in hierdie groot verlossingstaak, waar ons nou aan die eindtyd van eerste verlossingsperiode staan. Ons is die 12.000 uitverkorenes uit elke stam van Israel, wat uiteindelik 144.000 op die fondamente geplaas gaan word van die nuwe Jerusalem. En as jy nie hierdie innerlike waarheid, hierdie hemelse waarheid in jouself opneem nie,
dan sal jy nie die eenwording kan kry nie. Dit het Vader vir ons baie, baie duidelik gesê. En hy het baie boeke vir ons ook nie gedikteer in die laaste 200 jaar, wat vir ons hierdie dinge nader aan ons gebring het, naamlik die boeke van Bertha, die boeke van Jacob Lorber, waar Yeshua in die eerste persoon praat. Jacob Lorber, Bertha, en die ander is niks meer as 'n pen nie. En net so min as die pen weet wat daar geskryf is, net so min het hulle geweet wat geskryf word. Hulle was kanale. Mense het kan getuienis lewer dat hulle net gesit en skryf het. Vir jou is die vraag wat jy moet antwoord, watter bron kom hierdie bonatuurlike skryf? Dit kan uit 2 bronne kom, en die liefde in jou sal die liefde herken waarin hierdie woorde geskryf is, en daarom sal jy weet dat dit van die Vader kom. Punt, daar is geen argument daaroor. En in die laaste tyd het hy vir ons die nuwe Bybel gedikteer, wat 'n openbaring is bo-op hierdie nuwe openbaring. En hy noem dit die laaste reddingsboei wat hy uitgooi vir sy volk. Nou ja, ding wat ons nie behandel het, ons het die kandelaar baie mooi behandel, en ons het dan nou gesien dat die stander of die 4de vlam, die middelvlam, dit is Yeshua se gees. Want die vlamme wat brand is geeste wat brand. Dit sê Openbaring 4 vir ons en die ander bykomende studie wat ons gedoen het. Geeste kom van die engelgeeste af. Van Michael, Raphael, al 7 wie se name ons in die vorige lesing daarna gekyk het. Maar die geeste is die vroulike deel of die skepende deel of die sogende deel, die melkgewende deel van die engele. En soos elkeen weet, is daar geen manlike wese wat kan soog of wat melk het vir sulke dinge nie. So dit is die vroulike van die engel, want engele is manlik en vroulik in een geskape. Ons noem dit androgeen, soos wat Vader, Elohim, manlik en vroulik geskape is. Anders kon hy nie vir Eva skep nie, want hy het vir Eva geskep na sy beeld. Hy sê, laat ons mense maak. So iewers in Vader se een beeld, want hy is een, is daar 'n vroulike in homself teenwoordig, en dit is sy skepende deel. Die manlike is die saaddeel. So wanneer hy die saad vir skepping gee, hy gee die gedagte, en die gedagte word deur die vroulike in hom omskep in 'n lewende, werklike daad. So hy bedink, laat ons 'n planeet skape aarde. Onmiddellik gaan die geestelike vroulike in werking en sy begin skep. En sy gee geboorte aan alles wat vandag op die aarde is. Dit is hoe groot en immens groot ons skepper is. Terug by die kandelaar, is dit Yeshua se gees die trooster in hierdie bedeling. Wie nou die middelste been vorm daar. En uit die middelste een gaan die ander geeste, 3 na elke kant toe uit. Nou, aan die onderkant het ons aan die linker en die regterkant 2 olyfbome, wat ons nog nie behandel het nie. Die 2 olyfbome word beskryf in die skrif in Openbaring 11 en in Sagaria 4. En dan gaan ons nou 'n bietjie in Sagaria 4 rondkrap om te sien wie hierdie 2 bome is. En daarna sal ons afgaan as daar tyd is om die ander goed te behandel. Anders sal ons dit volgende keer doen. Maar ons gaan stadig deur alles sodat ons dit kan verstaan. Nou 'n olyfboom is altyd te doen met olyfolie. Olyfolie het altyd te doen met die salwing van die Heilige Gees. Dit is nou maar hoe dit is, die skrif salf hulle mense met olyfolie. Nou ons doen dit ook, wanneer ons vir mense bid, wanneer ons vir mense help, duiwels uitdryf, skoonmaak, dan salf ons met olyfolie. Nou in Sagaria 4, oor die 2 olyfbome, lees ons die volgende. En die boodskapper of engel wat met my gespreek het, dis Sagaria die profeet, het teruggekom en my gewek soos 'n man wat uit die slaap opgewek word. En hy het vir my gesê, wat sien jy? Toe antwoord ek sien daar 'n kandelaar, alles van haar is van goud, en haar oliekant bo oor haar en haar 7 lampe op haar, telkens 7 aanvoerpype loop na die lampe wat bo oor haar is. Nou eerstens, waar sien Sagaria dit? Hy sien dit in die gees. Waar is die gees? In hom. So hy sien hierdie gesig binne in homself. Hy sien dit nie buite verskyn. Hy sien 'n geestelike waarneming maak hy, omdat Vader sy geesteskoor oopmaak. Nou hier is so 'n bietjie van 'n vertalingsprobleem. Ek sien almal het maar 'n verskillende vertaling. Hierdie oliekant
kan nie bo oor die lampe wees nie. Die oliekan, as ons nou kyk na hierdie prentjie, die oliekan is onder, waar hy vol gemaak word, en dan loop daar binne in hierdie kandelaar stengels, loop daar pype, net amper soos wat ons parafienlampies het, met 'n put, loop hierdie pype, en dan heel bo brand hulle nou, en dan trek hulle die olie op. So, die oliekan is hier onder, en dit loop deur na al die verskillende kandelare toe. En 7 lampe en die aanvoerpype is binne in hierdie stengels. Ook 2 olyfbome teen haar, een aan die regterkant van die oliekan en een aan haar linkerkant. Dit is wat ons prentjie vir ons wys, daar is die 2 olyfbome. Ons gaan verder, vers 4. Daarop het ek, Sagaria, begin spreek en aan die engel wat met my gespreek het gesê, wat beteken dit, my meester? En die boodskapper of engel wat met my gespreek het, antwoord en sê vir my, weet jy dan nie wat dit beteken? En ek het gesê, nee, my meester. En hy antwoord en hy sê vir my, dit is die woord van Jahwe aan Serubabel, naamlik nie deur krag of geweld nie, maar deur my gees, sê Jahwe van die skepingsweermag. Nou, dit is 'n baie belangrike vers, en ek dink meeste mense wat studie doen, het al hierdie vers gesien of gekoteer ensovoorts. Nie deur krag of geweld nie, maar deur sy gees. Nou, waar is die gees van Vader in hierdie oomblik op die aarde aanwesig? Dit is in ons. Dit is waar sy gees lê. Jy en ek het 'n opdrag om die gees lewend te maak. Nou, hierdie Serubabel, hoor ons nou hier in Sagaria eintlik vir die eerste keer, en ek sal eers 'n bietjie vir julle oor Serubabel 'n bietjie inligting moet gee, maar kom ons lees verder in vers 7 van Sagaria 4. Wie is jy, groot berg? Voor Serubabel sal jy tot 'n gelykte word, en hy sal die hoofsteen tevoorskyn bring onder uitroepe van barmhartigheid vir haar. En die woord van Jahwe het tot my gekom en gesê, die hande van Serubabel het die fondament van hierdie huis gelê, en sy hande sal hom voltooi. Dan sal jy weet dat Jahwe van die skepingsweermag my na julle gestuur het. Want wie verag die dag van klein dinge, terwyl daardie 7 die oë van Jahwe, wat die ganse aarde deurloop, met blydskap die steen wat smelt aanskou in die hand van Serubabel. Nou ja, dis Grieks vir enige mens, as jy dit in die natuurlike waarheid bekyk. Maak nie sin nie, wie is die oë, wie is die klip, wie is die al hierdie ander dinge, die groot berg, die fondament. Omdat ons nou in die vorige lesings al gesien het wat hierdie dinge beteken, is dit nou maklik om die betekenisse toe te ken, en dan te verstaan wat hier staan. Ons gaan nou kyk wat Serubabel voorstel, of wie Serubabel voorstel. Maar hierdie groot berg, dis Lucifer se ryk. Dit is die groot berg wat nou die hele aarde beheers. En as jy voor in die boek Sagaria gaan, wat eintlik opvolg is van Haggai, dan sien jy dat hierdie 'n eindtyd profesie is. Dit gaan oor die einde, maar dit het afgespeel in die tyd van die herbou van die Jerusalem van daardie tyd, en die tempel van daardie tyd, wat afgebreek was en geroof was, en toe het Serubabel met al hierdie profete teruggekom, saam met Esra en Nehemia, en hulle het herbou. Omdat ek laas vir jou gesê, die tempel, as jy nou van tempel lees, dit is 'n innerlike tempel, en dat jy hierdie ding nou na jou innerlike toe moet trek. So die hoofsteen het ons mos in die vorige lesing 4 gesien wie dit is. Die hoofsteen wat 'n steen des aanstoots vir die wêreld is, 'n rots van struikeling, maar vir sy uitverkorenes kosbaar en dierbaar, dink ek, staan daar. En hy sê, laat julle ook opbou tot geestelike lewende stene, deur geestelike aanbiedinge te neem. Wat het ons nou net gelees? Nie deur krag of geweld nie, maar deur my gees. Hier is ongelukkig soveel groeperings wat het, as jy net die woord sê, maar dis in die gees, dan kry hulle die piep. Want nou is jy besig om die woord te verdraai. Dit is glad nie so nie. Jy is besig om die woord te bou. Want die onderste is die natuurlike vlak, en dan is dit die geestelike, en dan is dit die hemelse vlak. Maar jy moet altyd kyk, dat wanneer jy gebou het op 'n fondament, dat jy nie langs die fondament staan. En wanneer jy jou dak opsit, die derde waarheid, derde vlak, kyk dat die dak daarom op die mure is. So alles moet op die fondament staan. Dis baie belangrik. Soos wat enige bouer sal weet.
So hierdie hoofsteen is die trooster, die gees van waarheid. Dit is hierdie kandelaar staande, die middel, waarop alles staan, is die trooster, en die trooster is Yeshua se gees wat hy vir ons uitgestort het. So as jy nie daar die gees is nie, as jy by die wet is, die Torah mense, wat die Messias verwerk, kan nie hierdie gees kry nie. Want hierdie gees is uitgestort deur Yeshua, en hy sê, hierdie gees sal my vereer. Daar staan nie, dit sal die wet vereer nie. Dit staan nie, dit sal die Bybel vereer nie. Want daar is net soveel Bybelaanbidders, as wat daar sekerlik nou, wel, daar seker baie meer Bybelaanbidders. Hulle aanbid net die Bybel. Wat buite die Bybel staan, aanvaar hy glad nie. So hy kom nie in die gees nie. Want die gees kan toch onmoontlik 'n beperkte boek wees nie. Die gees is oneindig. En daarom moet jy oneindig dink, en oneindig moet jy luister. Die volgende, en dit staan net so, ek wil net vers 7 hier, staan net so, barmhartigheid vir haar. Die steen word in die oorspronklike Hebreëus in die Ou Testament daar as vroulik aangedui. Net vir die wat nou, dalk dink ek is op die dwaalspoor. Nou sal Serubabel gaan 'n tipe mens wees aan die einde van die tyd. 'n bouer, 'n gouverneur. En as jy Haggai gaan lees, iemand wat 'n seelsteen en 'n seelring ontvang het van Vader self. En dit is niemand anders as die bouers aan bruidskap. Dit is die bouers aan die einde van die tyd wat self in hulle innerlike hulle self bring tot die vlak van bruid. Dit is Serubabel. Ek dink Serubabel in Hebreëus beteken om in Babylon of Babel gebore te word. Ons is almal in Babel gebore. Dis nie een van ons wat kan sê, dink ek, wel die groot mense definitief nie, wat jy in die waarheid gebore is. Jy's in die leem, jy's in Babylon gebore in die kerk en in die sisteme waarin ons was. En nou vorder jy bou aan jou innerlike huis, jy laat jouself opbou tot 'n geestelike huis. Nou sê die fondament sal deur Serubabel, jy begin met die fondament is die wet, die fondament is die gebooie, en Yeshua kom en hy vorm deel van die fondament, hy maak die fondament lewend, en hy gee vir ons 12 fondamente vir ons nuwe Jerusalem, naamlik die leringe van die 12 apostels, wat hulle eerstehands by hom gekry. Dis die hele fondament. Dan sê hy die 7 oë. Nou die 7 oë is baie maklik. Vader kyk met 7 oë na die wêreld, 7 aardsengele. Okay? En daar staan ook, hulle deurloop die hele aarde, dit is iewers in Konings of Kronieke. En hulle kyk en hulle neem waar wat gebeur en word gerapporteer aan Vader. Nou die steen wat smelt, aanskou in die hand van Serubabel. Dit is nou iets wat jy ook nou moet in jou gees sien. Hierdie hoofsteen, die gees van waarheid kom waar? Kom in jou kliphart in. Wat gebeur met jou kliphart as Yeshua se liefde inkom met die waarheid? Het word sag. Wat gebeur met die steen? Hy smelt. Word nie gebreek nie. Yeshua is nie 'n vergryser nie, in Engels 'n crusher nie. Hy smelt hierdie steen weg in jou met sy liefde. En met sy wysheid. En met sy werksame wil en al die ander geeste. So smelt hierdie 7 oë, hierdie kliphart van jou binnekant. En nou word jy sag. En ek wil nou net, ek dink ons is ons gaan nou eers gou kyk, wie was hierdie Serubabel voordat ons verder gaan. Serubabel het 'n baie wonderlike dienaar van Vader gewees in die Babyloniese ballingskap. En hy was in koning Darius, 'n heidense koning se hof, omdat Darius het hierdie manne gesien dat hulle uitsonderlik wys was daar 3 van hulle wat diens gedoen het. En eendag besluit hulle gaan 3 raaisels vir die koning voorlê. En dan die ou wie se raaisel nou die beste gaan wees, hy kan dan kry wat hy vra. En die koning sal dit vir hom gee, die koning stem in, en die 3 manne, ook al 3 Israeliete of Judeërs, bring toe hulle raaisels. Die eerste een sê, dink ek, koning is die sterkste, of nee, wyn is die sterkste, die ander sê die koning is die sterkste, en die laaste een kom, en dis Serubabel, en hy sê, vroue is die sterkste, maar bovenal sal die waarheid oorwin. So hy koppel die vrou met die waarheid. Ons lees nou, in Esra 4, boek 1 van Esra, jy gaan dit nie in jou Bybel kry nie, want jou predikante se voorgangers oor die eeuwe heen het besluit, hierdie boek mag nie in jou Bybel kom nie. 1 Esra 4, 2 tot 3, die een wat oor die vroue, is vers 13,
en van die waarheid gespreek het, dit was sê die Babel, het hy begin praat. Die hele aarde roep uit na die waarheid, en die hemel is seën haar, alle werke skud en bewe vir haar vir die waarheid, en by haar die waarheid is geen onreg te vind nie, maar die waarheid bly, en sy is sterk tot in ewigheid, en sy leef en heers tot in alle ewigheid, dis nou vers 36 en 38, vers 45, nou kom hy, sy raaisel word bevind as die beste ene, hy kry nou toestemming om enige iets te vra. Hy kon kastele of paleise gevra het, hy kon geld gevra het, hy kon skatte gevra het, en die koning sou dit vir hom gegee. Kyk wat vra hy. U het beloof om die tempel te herbou wat die Eremiete verbrand het, toe Juda verslaan is deur die Galdeërs. En nou, o meester, is Darius die koning, dit is wat ek verlang en wat ek van u begeer. En dit is die prinslike vryheid wat deur my van u geëis word. Hy het die prinslike vryheid verkry, omdat sy raaisel as die beste gestem is deur sy raadgewers. Ek vra daarom dat u die belofte sal nakom, die vervulling waarvan u met die eie mond aan die koning van die hemele beloof het. En die vervulling van hierdie belofte was om die tempel te gaan herbou. So sê die Babel is die man wat die tempel gaan herbou het, en hy is die gouverneur, en hy is die een wat die seelring gekry. Jy en ek moet sê die Babel in onsself wees, en ons moet ons eie tempel herbou, want hy is vrot, en ons het genoeg daaroor gepraat, hoe lyk ons innerlike tempels. As jy nie self wil bou nie, sal Vader kom en jou slaan met al die dinge wat hy gedoen het met die sweep, en hy sal die dinge uitdryf wat nie daar hoort nie. Maar hier praat Vader met mense wat nou vrywilliglik glad niks meer van die wêreld wil hê nie, alhoewel hy in posisie was om alles te kry wat die koning nog gehad het. Hy sê, gee net die tempel, dat ek my tempel kan gaan herbou vir my volk. En hier praat hy nou, sê die Babel type mens, is die mens wat alles opgeoffer vir sy volk. En wat besig is met dienende werk in sy volk, ten koste van homself. Dit is sê die Babel, dit is die definisie van sê die Babel as jy 1 Esra 4 lees. Nou gaan ons verder met Sagaria 4, vers 11. Daarom het ek begin spreek en aan hom gesê, wat beteken hierdie 2 olyfbome aan die regterkant van die kandelaar en aan die linkerkant? Nou kom ons by dit wat ek gesê het, ons nog nie verstaan. As 2 olyfbome, een regs en een links. Terwyl ons daar staan, kom ons praat daaroor. Watter kant is jou geestelike kant? Linkerkant. Hoekom? Daar staan ja. Watter kant is jou regterkant? Dis die vleeslike of die natuurlike kant, want hy is die verste van jou hand. Hoekom sê ek dit? Want Joshua sê vir die mense voor hom, die 5000, ruk jou regter oog uit as dit jou laat struikel, ruk jou regter arm af as dit jou laat struikel. Bedoelende, as jou oog nie op kan ophou om na mooi meisies en na drankwinkels en na dobbelhuise en goed te kyk nie, ruk jou oog uit, beteken, moenie nou na die goed kyk, bly weg van die goed af. As jou hand nie kan ophou uitsteek na die werk toe nie, want die oog bring die gedagte bring die handeling, ruk jou regterhand uit wat nou wil gaan dobbel, of wil gaan drink, of wat die vrouens wil rondgaan, ensovoorts, ensovoorts, ek praat van ontoelaatbare gemeenskap. Dan ons asseblief daai foon afkry. En dit is die vleeslike kant van jou lewe. Ruk die vleeslike dinge wat jou pla uit, dit is deel van die skoonmaak van jou innerlike. So daar staan 2 olyfbome, een wat die geestelike dimensie verteenwoordig, en een wat die natuurlike dimensie of die materiële dimensie verteenwoordig. Okay, ons gaan aan, wat sê verder? En ek het hier nogmaals gespreek en vir hom gesê, wat beteken die 2 olyftakkies aan die kant van die 2 goue pype, wat goud uit hulle laat uitstroom? Toe antwoord hy my en sê, weet jy nie wat dit beteken? En ek het sê, nee my meester. En hy sê, dit is die 2 gesalfdes, wat by my meester van die ganse aarde staan. En ek gaan weer terug na die prentjie toe. Daar sien ons nou die 2 olyfbome, maar daar het ek nou probeer inteken, sien, daar is 'n takkie, wat gekoppel is aan die buitenste regterkantste kandelaar, en hier aan die linkerkant is hy gekoppel aan die buitenste linkerkantste kandelaar. Of soos ons dit het, die een aan die liefde, en die een aan die barmhartigheid. Want dit sluit almal in. En in die middel, wat het ons, waar die kandelaar staan, die orde.
So dis eintlik die 3 hoofstanders. Daar's 7 kandelare, maar die 3 hoofkandelare is nou juis die liefde, die orde en die barmhartigheid. Ons het die dinge verlede keer bespreek, so ek gaan nie weer daaroor gaan nie. Dan net weer terug waar ons was. Hierdie 2 gesalfdes, sal ons dan nou verder sien, is 2 wesens, engelwesens, wat op aarde geleef het. Nou kan jy maar vra, maar hoekom engele aarde toe? Hulle kies om aarde toe te kom. Hulle kies omdat hulle verheerlikte posisie as die hoofaartsengele, verklein Vader hulle, neem hy daai hele groot engelgees, 'n deel van hom, en hy maak 'n siel uit hom uit, en hy vat daardie siel, en dit word in 'n baie spesifieke ouerpaar, wanneer hulle gemeenskap het, en die manlike saadsel kom by die vroulike eiersel, daardie oomblik is 'n engel by, en hy plaas elkeen van ons se siele in die stroom van die man. So daai nonsens storie dat 'n miljoen of 'n biljoen manlike saadselle, sperms kom in, en skielik is een gelukkig, dis nie so. Dis nonsens, dis natuurlike wetenskaplike fiksie. Die engel kom en hy kies een, en hy sit die siel in daardie stroom. En nou vind 'n verwekking plaas, en nou is die siel lewend, en hierdie siel groei dan binne in die baarmoeder tot op 9 maande, en dan word hy of sy gebore. Hierdie gesalfdes is sulke engele wat aarde toe gekom het. En as jy dit nie glo nie, gaan lees wat Yeshua sê toe hulle hom vra, is Johannes die Doper, is dit Elia? Toe sê hy, ja, vir die wat dit kan vat. Want almal kan dit nie vat. Ja, hy is Elia. Dis wat hy gesê het. Ons gaan aan. Die ou bedeling, nou gaan ons met baie mooi kyk, daar's 2 bedelings waaroor ons nou moet bietjie studie doen. Die Levitiese bedeling, hoe dit toegelyk, en die bedeling van die Melchisedek orde. Hierdie gedeelte kom uit Matteus 17 uit, en ek lees vir ons dit. En na 6 dae het Yahshua nou in Aramees vir Petrus, en Jakobus en Johanan, of Johannes, is die naam wat ons ken, sy broer, saamgeneem en hulle op 'n hoë berg in die eensaamheid gebring. Nou ek sit daar en hakies sien Openbaring 14, want wanneer jy so vers lees, moet jy dit dieper lees, en dit is waarvoor ons hier by Dogter van Sion lering gee, en hoekom ek nie vandag vir jou preek. Jy kry vandag lering wat as jy hier uitgaan, kan jy jou Bybel gaan vat, en jy kan hierdie goed gaan verder ondersoek, want ek raak net aan die geraamte, daar is soveel ander vleis en senings en gees in die res van die goed wat ons ure sal praat oor, ons sal nooit klaar kry. Na 6 dae is nou, 6000 jaar is 6 dae. So dis 'n eindtyd profesie, hierdie berg opgaan met Yeshua en sy apostels. Maar wie neem hy saam? Hy vat nie al 12 saam, hy vat 3 saam. Petrus staan vir die oorwinning van die natuurlike in die mens. Jakobus staan vir die oorwinning in die siel van die mens. En Johanan of Johannes staan vir die oorwinning van die gees van die mens. Want die mens bestaan uit 3 dinge, liggaam, siel en gees. En hy moet al 3 oorwin. So hy neem al 3 op, so as ons nou na ons innerlike kyk, want hierdie berg is die innerlike berg wat ek al baie vir julle van vertel het, die berg Sion in ons wat ons elke dag klim. En jy klim hierdie berg met jou natuurlike, jou liggaam dan, jou siel en jou gees. Kan julle dit insien so? Dit gebeur nou in die eindtyd. Wat sê die eindtyd vir ons? Die bruid gaan opgerig word, geopenbaar word. En hy het voor hulle van gedaante verander, dis Yeshua, en sy aangesig het geglans soos die son, en sy klere het wit geword soos die lig. En kyk, daar verskyn aan hulle Moshe, of Moses, soos julle hom ken, en Eliyahu, wat Elia is, soos ons in Afrikaans ken, in gesprek met hom. Die oomblik toe hy hom verglans, die verskyn Moses en Elia aan hom en aan die apostels. Maar die apostels sien dit, die 3 sien dit in 'n gesig.
En hulle word toe wakker en hulle sê toe begin Petrus vir Joshua sê, meester, dit is goed dat ons hier is. As u wil, laat ons 3 takskuilings maak, een vir u, en een vir Moshe, Moses en een vir Elia. En terwyl hy nog spreek, oordek 'n helder verligte wolkkolom hulle met eens, en daar sê 'n stem uit die wolkkolom, dit is my geliefde seun, in wie ek 'n welbehae het, luister na hom. Weereens sê, hier staan nie luister na die wet nie, hier staan nie luister na die Bybel nie, hier staan nie luister na die dominee, die kerk of die Israel voorganger nie. Moenie na my luister nie. Wat ek vir jou hier gee, neem dit waar, want ek lees vir jou en ek haal aan vir jou uit skrif uit. Dis waarna jy moet luister, na Joshua self. Nou ja, hierdie verglansing is die innerlike wedergeboorte word hierdeur voorgestel. Want aan die einde van die tyd word Joshua weer in ons gebore. Dis die wedergeboorte, dis die seentjie wat in ons gebore word. Ons innerlike skenkgeboorte aan Joshua. Ons word een met hom vanuit siel en gees. Siel en gees verenig en die krag word vrygestel wat die wedergeboorte wat Joshua nou is. En nou is Joshua wat 'n tempel? In jou tempel. Hy wandel nie meer in aardse tempels nie, hy sê dit. So hy wil in jou tempel 'n huis opsit. Maar ek en jy het gelang genoeg het ons gepraat al daaroor dat ons die tempels moet skoon kry. So ek praat nie nou meer daaroor. Jou Petrus, jou Jakobus en jou Johannes moet skoon wees. Dis wat hy vir ons sê, want hulle was gereed om die berg op te gaan. En nou verskyn hierdie Moshe en Elia aan hom. Nou moet julle onthou, watter bedeling het nou hier gegeld? Dit was nog die Levitiese bedeling, die ou bedeling. Hoekom? Want Joshua het nog nie gesterf en opgestaan. Okay, verstaan ons dit? So dit is wie aan hom te verskyn, Moses en Elia. Ons praat van die Afrikaans wat almal ken. Die 3 takskuilings is juis dan die 3 mense wie jy is. Want jy's 3, jy's 'n drieling. Jy's 'n liggaam-mens, jy's 'n sielmens en jy's 'n geesmens. En iewers in die Nuwe Openbaring sê Joshua, jy het ook 15 sintuie. Nie net 5 nie, 5 van die vlees, 5 van die siel en 5 van die gees. Nou ja, ons gaan dan van hier af, spring ons na 'n boek 2 Nikodemus 9 toe. Onthou ons is besig om te kyk, wie is hierdie olyfbome? Nou 2 Nikodemus is 'n boek wat onder daardie naam bekend staan. Nikodemus het vir Joshua vroeg in die begin in die nag besoek, maar hy het een van die mees uitgesproke fariseërs geword in die tempel vir Joshua, en veral na sy dood het hy hierdie gedeelte opgeteken wat eintlik die notiele was van gebeure wat plaasgevind het na die opstanding van Joshua. En hierdie gebeure het behels dat 3 mense uit die dood opgestaan het, ouens wat hulle nou die dag begrawe het, hier loop hulle nou onder hulle rond. Uit die aard van die saak was hulle in geestelike vlees gehul, dieselfde vlees wat Joshua vir hulle gekoop het met sy opstanding. En hulle sê toe vir die ouens, nee, maar ons was in die hel. En toe hoor die van fariseërs daarvan, hulle laat hulle kom toe, hulle het hulle seker geboei en gebring en sê, okay, die wet sê, op die grond van 2 of 3 berus die waarheid. Ons gaan julle een ondervra, en as julle lieg, gaan ons julle doodmaak, en as julle die waarheid praat, dan moet ons dit aanvaar. En so het elke ou presies dieselfde getuig. Onder andere hoe Joshua in die hel ingekom en die kettinge gebreek het, hoe die duiwel se gees met hulle gepraat het en gesê het, 'n klomp dinge, en dan haal hy baie uit die psalms uit, dat Dawid al die goed gesien het. Maar hoe dit ook al sê, hierdie is 'n notiele, ons noem dit nou 'n evangelie, wat eintlik 'n wetlike dokument is, wat nie betwis kan word. Want 'n notiele van die Sanhedrin is presies wat 'n notiele is. Dit is die neerpen van die getuienis van daardie spesifieke dag se gebeure. So dit is niemand het dit bonatuurlik gekry nie. Dit het gebeur, en hierdie ouens het dit vertel. Hoekom dit verwerp is deur die kerk, sal mense nie weet nie. Maar okay, kom ons lees nou, in hoofstuk 9, Joshua het klaar die hel oopgebreek, hy vat al die gevangenes van Adam tot die laaste ou wat aan die kruis aan sy regterkant gehang het, wat gesê het, ek vergewe die sondes, is vergewe, sê Joshua vir hom. Hy sê, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. En almal, en hierdie ou ook, staan toe nou voor die hekke, voor die paradyspoort. En toe hulle die poort van die paradys binnentree, ontmoet 2 ou manne hulle, aan wie die apartheidsvaders, of die heilige vaders, of die vaders van apartheid,
sê, wie is u, wat die dood nie gesien het, en in die doderyk nie neergedaal het nie, maar met die liggame sowel as die siele in die paradys woon? Wie is julle? Julle is nie dood nie, julle is stok oud, julle was nie in die doderyk nie, almal van ons was daar, Adam was daar, die eerste ou wat in die doderyk gegaan het, was Abel. En van almal was hulle daar, maar hierdie twee nie. En een van hulle antwoord en hy sê, ek is Henog, wat Jahwe behaag het en hierheen oorgeplaas is. Nou as jy die boek Henog het, sal jy weet dat Henog lewend opgeneem is na die hemel. En hierdie ene is Elia, die Tisbiet, en ons sal leef tot aan die einde van die wêreld, maar dan sal ons deur Jahwe gestuur word om die vals gesalfde teen te staan. Elia is ook lewend opgeneem na die hemel toe. Julle ken dit seker as 'n kinderverhaal, né, met 'n wa en vurige perde. Dis maar hoe die Bybel dit beskryf, maar dit is simbolies vir hy het met 'n ewig lewende liggaam het hy opgevaar. Hy het sy materiële liggaam op 'n of ander manier het Vader vir hom 'n geestelike liggaam gegee. Nou ja, as ons dan, en ek kyk ek nog net daar. Dit is vir ons belangrik nou om te sien dat Yeshua stuur 3 ouens aarde toe, na hy opgevaar het hemel toe, om te gaan wys wat het gebeur in die hel, nadat hy die dood oorwin het. Wat op die berg Tabor gebeur het, waar hy met die 3 manne op is, toe hy vir Elia en Moses gekry, en nou kry hy vir Elia en Henog. Jy kan duidelik die verskil sien. Almal sê altyd, ja, maar hierdie Nicodemus is verkeerd, dit moet eers wees Elia en Moses. Dis nie so. Hier is 2 bedelings ter sprake. Hierdie een wat ons nou gelees het, is die Melchisedek bedeling, na Yeshua se opstanding. Die ander ene is die Levitiese bedeling, voor Yeshua se opstanding. Hoekom is dit belangrik? Dit is baie belangrik, as jy die goed wil verstaan. Ons het dan nou 3 werkende engelkragte. Nou, daar's altyd die 3 wat saamwerk. Dit noem ons eintlik die 3 eenheid. Die liefde, die wysheid en die wil. Eintlik die werksame wil. Dit is die 3 eenheid in elkeen van ons. Sonder liefde, wysheid en wil is jy 'n dooie. Is jy net 'n stuk klomp vleis wat op die aarde net eet, leef en eendag doodgaan. Maar wanneer Yeshua se liefde in jou ontplooi en in jou wakker word, ontvang jy sy wysheid, en die wysheid en die liefde saam maak dat jy wil werk. Jy wil sy evangelie verkondig, jy wil die armes help, jy wil al die dinge doen wat hy in die skrif vir jou sê. Nou daardie 3 eienskappe word deur 3 engelgeeste voorgestel. Moenie te bekommerd wees as jy nou sê, maar waar kry jy dit vandaan nie? My volgende lesing sal vir jou baie duidelik sê waar dit vandaan kry. Daar is bewyse vir al hierdie goed. Mense wat die nuwe Openbaring bestudeer het, sal al hierdie goed weet. Mense wat die laaste 10 jaar se boere, profete en profetesse se boeke gelees het, sal dit ook weet, want dit staan daar. Die liefde word altyd verteenwoordig deur die engel Uriel, en ons het dit in die vorige lesing behandel. En Uriel het as mens aarde toegekom as Moses. Die wysheid word voorgestel deur die engel Raphael. En Raphael het na die aarde toegekom as Henog. En Michael, die werksame wil of die krag, hy het aarde toegekom as Elia. En nou weet ons ook uit Yeshua se woord uit, Elia en Johannes. Moses, of Uriel, was Moses en Sagaria, die laaste, nie Sagaria wat ons nou uitgelees het nie, maar die laaste priester, die pa van Johannes. Die man wat die Levitiese bedeling begin het ook gekom in die vlees om die Levitiese bedeling af te sluit, en hy is vermoor in die allerheiligste. Wat natuurlik 'n wonderlike teebeeld is dat die klomp priesters en fariseërs en skrifgeleerdes het letterlik die Moses bedeling vermoor. En hulle het hom ook fisies vermoor daar binne. En hulle het almal saam gesweer om dit te doen. En dit was die pa van Johannes die Doper. En direk uit Sagaria uit het Johannes die Doper gekom, die aankondiger van die nuwe bedeling. Die stem roepende in die woestyn, Elia of Michael.
Is dit nie wonderlik? Nie wonderlik hoe Vader al hierdie goed beplan het, maar is weggesteek. Die mens kry dit nie, want die mens het nie hierdie boeke nie. Hoekom het hulle dit nie? Want Satan het geweet, as ons daai boeke het, sal ons hierdie goed uitvind. Hoekom is dit belangrik? Weer eens, is belangrik vir jou, as jy streef, om die hoogste vlak van waarheid op hierdie aarde te kry. Dit is wat hy vir ons gee. Nou ja, ons behandel dit nog, ons het 'n bietjie lank gesing, so ek sal nog 'n bietjie aangaan. Vader plaas sy 3 eienskappe buite homself as liefde, lig en lewe. Hoekom moet Vader sy eienskappe buite homself plaas? Eenvoudig. Kyk, niks bestaan buite Vader. Die Vader is alles. Maar in sy innerlike kern moes hy hierdie 3 eienskappe wat hom volmaak, buite homself plaas. Vergelyk dit met, as ek en my vrou besluit om 'n kind te hê, dan moet die kind tog buite die vrou gebore word. Sy kan tog nie heeltyd binne in die vrou bly nie. Of dit nou ons bedeling is of in 'n geestelike bedeling, waar man en vrou een is, wanneer hulle geboorte geskenk aan 'n kind, dan kom die kind uit die paar uit en hy is dan weer 'n androgene kind. En so het Vader dan sy 3 hoofeienskappe, liefde, lig en lewe, buite homself geplaas. En dit is die 3 eenheid, wat ons baie keer as Vader, Seun en Gees ken, maar dit is eintlik liefde, lig en lewe. Ons sal later kom, Vader, Seun en Gees is maar een aspek daarvan. Die lig was Lucifer, en hy verhef homself en val. Nou skep Vader die adamitiese skepping, om die gevalle Lucifer se plek in te neem. En hy sit vir Adam en Eva op die aarde, as die eerste mensepaar. Het hy 'n kerk op aarde gesit? Nee. 'n maatskappy, 'n beerkamer, 'n bank, politieke bestel? Nee. Hy het 'n man en 'n vrou op aarde geplaas met die opdrag, gaan heen, vermeerder, wees vrugbaar en vul die aarde. Dit was nie 'n opdrag om te gaan en teel soveel as wat jy kan nie. Dit was om vrugbaar te wees in die Gees. Want alles gaan oor die Gees. En in daardie Gees kinders te verwek, sodat hulle weer eens in die Gees kan voortplant. En kinders te kan bring wat binne die Gees is. Naamlik die Heilige Gees of die Gees van apartheid. En dit is so belangrik dat ons mense dit sal raak sien. Want hulle sien net Adam en Eva het 'n opdrag gekry om te teel. Waar? Hulle moes binne 'n orde voortplant. Nou is liefde en lewe alleen oor. Toe Lucifer val, het Vader moes plan maak. Want anders sou hy sy hele skepping verwoes het. Wat doen hy met Lucifer? Hy skei hom af, hy skop hom uit, en hy bou hom buite die liggaam van homself, en in daardie hele skepping vind nou 'n totale val plaas. Alles verhard, alles stort in een. Nou is daar 'n vakante pos. Wat doen Vader? En hier het Vader vir ons 'n openbaring gegee aan 'n Marita Nel in 2008. En die boek wat hy daar laat skryf het, is Gesprekke met die Engele. En as julle net kan dink hoe wonderlik dit was, of is, vir ons nou, om die tyd wat ons daar was, by die herberg, hierdie boodskappe en hierdie kommunikasie te kon beleef. Dat Vader se engele het met mense gepraat, soos wat ons nou met mekaar praat, in die Gees. En hierdie inligting kom toe uit. Joshua praat toe, en hy sê vir haar, as skrywer, dit is die 3 groot vorste wat die wese van my voorstel. Lig, lewe en liefde. Die eerste daarvan is die liefde, wat gelyk is aan die bestaan of die ontstaan, en die tweede is lewe, wat uit die warmte van die liefde ontspring. Die derde hiervan is lig. Hy staan vir my wysheid. So die lig is sy wysheid. So jy kan dit noem ook lig, wat 'n lewe, liefde, lewe en wysheid, of liefde, lewe en lig. Wat die lig is van die geskaapenis, verstaan dat hulle net die uitbeelding van my wese is, want ek is nie 'n drieledige godheid nie. Asseblief, hy is nie 'n drieledige of 'n driekoppige godheid nie. Die wese van my kan kom in wysheid, of net in liefde, of in krag, maar ek is een en oneindig. Die 3 is my heilige en aparte vorste wat die liefde, wysheid en krag uitdeel. Ek dink dit is redelik duidelik.
Die gesprek gaan aan. Yeshua sê, ek sal jou eers vertel van die 3. Aan die begin was daar 3. Ons nou gesien, liefde, lig en lewe. En die 7 het uit hulle voortgekom. So die 7 engelgeeste kom voort uit die 3. Sien julle wat hier eintlik staan? Is dat Lucifer, die mees aansienlike engel in sy ongevalle toestand, is eintlik pa van die 7. Saam met die liefde en die lewe. Want hulle was deel van die lewe wat uit liefde en lig voortgekom is. Maar die een gelyk aan die lig van Elohim wat ek is, het geval. Sy naam noem julle Lucifer of ligdraer. Maar ek het dadelik 'n vors geroep om die plek te vul van die gevallene. Jy vra nou hoekom ek dadelik 'n ander vors in sy plek gestel het. Dit is om ewig uit te beeld dat my eienskappe sal bestaan. En die vors wat ek geroep het om in Lucifer se plek te staan, is ook die gelykenis van die lig. Die een wat dit waardig is, kry die plek by my, of het jy gedink dat die plek leeg moet bly? As ek die plek sou ooplos, dan is daar net 2 om my wese uit te beeld. Dit wil sê liefde en lewe. Maar niks kan ontstaan sonder lig nie. En dus herstel ek die simboliek. Ek het nou nie die versie nie, maar julle ken dit. Wat staan in Johannes 1? Vers 1 tot 4. In die begin was die lig. Die lig was by Elohim. Die lig was Elohim. En die lig het na die aarde toe gekom en sy mense het hom nie herken nie. En die lig het vlees aangeneem en tussen ons gewoon. Sien julle wie die gevalle Lucifer se plek ingeneem het? Yeshua. Maar wie moes dit eintlik ingeneem het? Adam. Adam en Eva moes dit ingeneem het. Maar hulle kon nie. Hulle het gefaal. Hulle het voor hom, Lucifer, gefaal. Want hulle moes hom teestaan. Vader kon Lucifer weggevat het, maar dan was daar nie 'n toets nie. So wat ons nou hier sien, is dan die 3 eienskappe van Vader wat ek net aan julle moes verduidelik. So is nog net 2 prentjies, dan is ons klaar. In hierdie bedeling, in die Levitiese bedeling, die ou bedeling, moes die 3 eienskappe in die volk uitgebeeld word om die volledige wese van Elohim te weerspieël. So wat in die hemel is, moet ook op aarde wees. Vader kon hom nie openbaar in die brandende bos en vir Moses by Sinaai opdrag te gee as die volkome 3 eienskappe van sy wese nie uitgebeeld word iewers op 'n manier. Moses stel nou Uriel voor, maar hy is Uriel, as die verteenwoordiger van die liefde. Want Uriel, die eerste lampie daar, is die eerste engelgees. Aaron is nou die hoëpriester en die priesters het toe opgevolg, verteenwoordig nou die wysheid. Waar het die hoëpriesters hulle inligting kennis gekry? Wanneer hulle in die allerheiligste ingegaan het, of wanneer hulle aan die kant gestaan het en gekommunikeer het met die allerheiligste, het bo op die verbondsark tussen die 2 engele, wat nou wie voorstel? Die 2 getuies, nee? Het 'n lig gebrand. Daar was 'n ewige vlam, dag en nag. En uit hierdie vlam het hulle gekommunikeer met Vader. Deur 'n borstas, as julle daar bo kyk, is nou 'n bietjie donker daar, met 12 stene, 2 stene op die skouerkleed. Dit was 'n meganiese manier van kommunikasie tussen die geestelike en die aardse. En dit was Aaron se werk gewees. En so het al die ander goede dan nou ook daar uit ontstaan, die slag van diere en. Maar Elia, wat ook 'n priester was, stel Michael voor, want hy is nou die tweede getuie in die ou bedeling, as 'n voorbeeld van die werksame wil of die ewige lewe. Staan julle? So ons het vir Moses, Uriel, die liefde, Aaron die wysheid en Michael werksame wil of dan ewige lewe. Dit is die ou bedeling. Dit is wat aan Moses, aan die 3 disippels getoon is op die berg Tabor, was toe Moses en Elia wat aan hulle verskyn het. Die hoëpriester op daardie verskyning was Yeshua self. En hy is die een wat homself verheerlik het in lig, hy het verglans. So die hele volkome 3 uitbeelding van Vader se wese was op daardie berg vir hierdie 3 mense wat die oorwinning van jou voorstel oor vlees, siel en gees. Die 3 hitte takskeidings. So hierdie troon in die hart het ons dan nou gehad vir Aaron daaronder as die een getuie wat dan hierdie een het ek nou gedoen. Ja,
ek sal nou terugkom na hom. Die nuwe Melchisedek bedeling, voor Yeshua se opstanding, was presies dan ook so. Want dit was nog die Levitiese bedeling. En hierdie voorafbedeling moes weer eens die eienskappe uitgebeeld word, en Moses, Uriel of die wet is nou die liefde. Yeshua, Yahweh kom nou as verteenwoordiger van die wysheid. Yeshua as die vleesgeworde Vader kom nou as die wysheid in vlees, en dan het ons nog vir Elia, Michael as die werkende voorbeeld van krag of werksame wil. En nou die nuwe Melchisedek orde bedeling na Yeshua se opstanding, is hy die liefde, want hy het nou die nuwe huis kom stig. Nou is Yeshua, Yahweh is die liefde. Want Yeshua het gekom as die lig, wat ek nou gesê het, daar is 'n vakante pos, en die drieledigheid van Vader kan nie tweeledig wees, en dit moet 3 wees. Yeshua het gekom, hy het opgestaan, en nou neem hy die plek van die liefde in as verheerlikte wese, hy en Vader een. En hulle is nou die ware liefde, of hy en die nuwe Vaderhuis in die gevalle materie waarin ons nou vasgevang is. En nou is Henoch of Raphael, is nou die wysheidse verteenwoordiger, en Elia, Michael, is die verteenwoordiger van die krag of die werksame wil. Dit is hoe dit nou in hierdie bedeling werk. Nou as jy Yeshua se nuwe openbaring gaan lees, die openbaring van Johannes, die groot evangelie, was Raphael altyd aan Yeshua se sy. In die begin as 'n jong seun, later dan as 'n groter man, dan as 'n engel, dan weer, maar hy was altyd byderhand om die kinders te leer wat rondom Yeshua was. Baie van die lering het Vader aan hom oorgelaat. So, dit het werklik so gebeur. So, as ons nou weer na ons prentjie kyk, ek dink ons ken alles bo, nou weet ons wie's hierdie 2 bome in ons bedeling, want hy, Sagarias, sien hierdie gesig in homself aan die einde van die tyd. En dit is Raphael, die een boom, die engelgees, en Michael, die ander engelgees, en Raphael is niemand anders as Henoch nie, as die wysheid nie, en Michael is niemand anders as Elia, die lewe of die krag nie. En as jy op Maleagi 4 gaan lees, dan word Elia beloof aan die eindtyd om die kinders se harte na die vaders te bring en die harte van die vaders na die kinders. Vergeet nou eers die water en die bloed, ons sal daarby uitkom. So ons het nou 2 bome wat hier staan. Een stel die regterkant voor wat die vleeslike is, en die ander een stel die linkerkant voor wat die geestelike is, en die linkerkant is Raphael of Henoch wat die geestelike, die wysheid vir ons bring. Dit is jou geestelike werke, onthou hier is alles binne in jou. Hoe verkondig jy die woord? Is jy besig om die woord te lees? Bring die draai die woord uit vir die mense, dit sal deel daarvan wees. En dan die regterkant is die vleeslike werke, die krag in die materie, soos wat Elia Baal priesters doodgemaak het, vir Vader opgestaan het, en 'n altaar gebou het vir hom, moet jy en ek 'n altaar op hierdie aarde in onsself bou. En ons moet hierdie altaar, moet ons die gemors moet ons uitkry, die klomp Baalgode, en ons moet Yahweh verheerlik op hierdie aarde deur werke te doen van die vlees. Ons moet ons inkomstes wat ons het, moet ons aanwend, en ons moet die arme en die weduwee en die wees gaan help, en al die goed wat almal weet wat in die Bybel staan. Dit is die werke van die vlees, en die ander is die werke van die gees. Wat gebeur dan? Dan kom daar hierdie takkie, word dan een met die liefde, en nou kry jy addisionele krag, en jy word versterk in die liefde, en jy word versterk in die barmhartigheid. En die derde ene, wat die 3 eenheid volmaak, is nou Yeshua in die middel. Daaronder het ek Yeshua as die liefde, en hy is jou sentrum, hy is alwaar jy gefokus is. Maar jy bestaan ook uit 3 uit. En nou word jou siel lewendig met die geestelike kos van Henoch, Raphael, en jou vleeslike word lewendig en verheerlik met die krag van Elia, met die dinge wat jy moet doen om geestelik dood te kom. Dis in kort wat dan lesing 5 afsluit. Ek weet dit is moeilike goed hier, ek weet dit is nie maklik nie, maar hierdie goed is nou band, so jy kan dit 10 keer oorkyk as jy wil. Bring die Bybel nader, lees nie net die verse wat ek aangehaal het nie, ek doen dit terwille van plek en tyd. Lees sommer 3-4 hoofstukke daar rondom.
Baie dankie.